baie welkom by elkeen wat aansluit by die woord in diepte. Dit is so lekker om hier deur die boek van Genesis te gaan. Dit voed jou geestelik deur te kyk na hierdie, kan ek maar sê, reëse, bybelkarakters, geestelike reëse in die bybel, wat vir ons opgeteken staan. Vooral die verhaal van Josef. En self word jy dan daardeur gebou. In ons gebedsfoto, daar het die skilder daar die emosies so mooi tentoon gestel. As jy kyk daar aan die linkerkant, staan Josef met sy veel kleure gekleed. En stel jy nou voor in die verbeelding, as jy na sy gesigsuitdrukking kyk, dat hy opgewonde vir sy pa vertel van sy drome, wat hy gisteraand gedroom het. En hy so opgewonde, naïef en kinderlik, en hy is bly, hy is jonk, hy is vol lewe. En sy pa dink, die snuiter, ek het hom baie lief, maar dit gaan nou dan bietjie te ver, en kyk hoe staan die pa so effens terug van verbasing. Maar Josef het dit geniet, en sy pa was al een met wie hy kon praat, dit was sy vertroueling, hy het hom lief gehad. En die ander broers, hulle het mekaar gehad. Nou ja, kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel, dankie vir die skrif, dankie vir hierdie manne se lewe, vir al die lewe van Josef, wat vir ons aangeteken is in die skrif, dat ons dit kan lees, daaruit lesse kan leer en bemoedig kan word. Seën elke een, dat die besluite wat ons neem, vir u sal wees, dat ons sal besef, dat klein besluite, een ewigheid van gevolge sal hê. Amen. Daar word meer oor Josef in Genesis geskryf, as enige ander van die patriarge. Daar is hoofstuk na hoofstuk na hoofstuk. Van jongs af kry hy die bynaam. Wat denk jy is die bynaam? Die dromer. Ja, die dromer. Hier kom Josef die dromer. Dalk was daar meer as een Josef, dan was dit Josef die dromer. En soos ek gesê het in die gebedsfoto, daar kyk hy so opgewonde vir sy pa. Josef is jonk, hy sê pa se liefling kind, sy liefling vrou, sy enigste kind, so ver. En in my verbeelding sien ek hoe hy daar rondloop. En wanneer hy iets ontdek, dan vertel hy vir sy pa, daarom is sy pa vir hom baie lief. En hy het niks weggesteek vir sy pa nie, hy was oop met sy pa. En wanneer hy saam met sy broers skape opgepas het en hy kom terug, dan vertel hy sy pa die mooie dinge. Maar dan sê hy ook, Simeon het nie mooi gemaakt nie, en sê sy pa wat? En dan vertel hy vir sy pa, en toe van die broers van die dinge uit, en hulle noem hom 'n klikbek, en toe begin daar die gevoel, klom broer saam, die een sê, ja, het van my ook iets gesê, sê Juda, en Simeon sê die selle, Ruben sê nog iets, wie dink hy is hy, hy is die jongste, is ons kleinboet, en so bou daar hy meer, 'n gevoel, selfs 'n haat teen Josef op, in daai groep van 10, hoekom 10 broers, maar kom nie 11 nie. Benjamin was nog seker nie gebore. Ja, Benjamin was nog nie gebore nie, die kleinboet, die goed. Genesis 37 vers 2. Dit is die geskiedenis van Jakob. Josef het as seun van 17 jaar die kleinvee opgepas, saam met sy broers. Hy was nog jonk, met die seuns van Bila en die seuns van Silpa, die vroue van sy vader. En Josef het die slegte gerug oor hulle na hulle vader oorgebring. En Israel het Josef meer lief gehad as al sy seuns, want hy was vir hom 'n seun van die ouderdom. En hy het vir hom 'n lang rok met moue gemaak.
Ja, so word hy groot genoeg om saam met Hulle en Silpa se seuns skape op te pas. Wat sê vers 7? Kyk, ons was besig om gerwe te bind. Op die land, toe met eens my gerf gaan staan en ook regop bly staan. En ek stel my voor, toe hy daar so opgewonde laat sy gerf staan, want hy was seker op my afgeknou deur sy boeties, en hier in sy droom bereik hy daarom iets, as my so mag sê. En hy sê, pa, my gerf het regop gestaan. En kinderlike opgewonde vertel hy soos dit gebeur het. En toe? Terwyl julle gerwe daar rondom kom en hulle voor my gerf neerbuig. Nou, hy het niks leliks daardeur bedoel nie. Hy het nie bedoel hy gaan baas speel oor sy broers nie, maar hy vertel soos hy gedroom het. En ons weet dat daai droom nie sommer 'n droom was en die Here het daai droom gegee. Vers 8. Toe sê sy broers aan hom, wil jy miskien oor ons regeer? Of wil jy miskien oor ons heers? En hulle het hom nog meer gehaat oor sy drome en oor sy woorde. En hierdie ding wat mens jaloesie noem, om jaloers te wees is 'n lelike ding. Dis 'n ding wat groei, hy groei wortels soos kanker en hy vernietig jou lewe. In die foto daar het ek gekry op die internet waar die koning gerwe so op die land gepak was. Dis so daar afgeoes en daar gepak, vars koring op die land. Dit is die kos van die mense van daardie tyd. As jy nie koring het nie, dan is daar net die skape wat jy kan slag, die vleis wat jy kan eet, dan is hulle kos baie min. Toe hy heel onbewus van die gevolge van sy drome aan almal vertel, was dit net soos vet in die vuur. En onthou, hy het nie net een keer gedroom nie. Toe kom die tweede droom, dit asof dit sement toe daardie haat in hulle. Dit het die smelende onmin in sy pa en ander vrouens se seuns tot moord aangeblaas. Wil die snyter nou voorgee dat God hom gekies het om oor hulle te heers, vra hulle self af. Ek hoor al hoe Simeon en Levi met mekaar praat, so 'n bogkind, wat dink hy om hier vir ons harde baarde om so te kom aanstel? En papa se ou sagte handjies, wat gisteraand om aan lamvleis vergryp het en sulke snert gedroom het. Sy oë was groter as sy maag, voeg jy daarby. En so verbeel het my gesels hulle onder mekaar. En jy weet, as jy daardie gevoel het van hierdie een ondersteun jou, en daai een, en hierdie een, en daai een, en mense praat so saam, dan is daar 'n gevoel wat opbou wat lelik is. Ek het dit gesien onder diere. Onthou jy toe ons daai lieflike hoentjie gehad het, ek kan nie nou sy naam onthou nie, met sulke blou ligte oë, 'n tipe husky, en daardie hond was vir kinders so lief. Toe eendag toe kom 'n boer en hy sê vir my, hy het een van my skape of twee van my skape doodgebyt. En ek kyk hom so aan. Ek sê, dit is onmoontlik. En toe ek 'n bietjie nalees en navorsing doen, vind ek uit daar's ander honde in die omgewing en wanneer hulle saam is, dan doen hulle dinge wat hulle andersins op hulle eie nooit sou doen nie. Vers 9. Daarna het hy nog 'n ander droom gehad en dit aan sy broers vertel en gesê, kyk, ek het nog 'n droom gehad. Die son en die maan en 11 sterre het hulle voor my neergebuig. Toe hy dit aan sy vader en sy broers vertel, het sy vader hom hard bestraf en aan hom gesê, wat is dit vir 'n droom wat jy gehad het? Moet ons werklik kom, ek en jou moeder en jou broers, om ons voor jou na die aarde neer te buig? Hierso het sy pa nou ook oor die dinge gedink. En die ouer broers het seker met die pa gepraat, dat hy vir Josefie
moet berisp. En toe die pa hierdie keer ook hard gepraat. En het sê in vers 11, en sy broers was afgunstig op hom. Maar sy vader het die saak in gedagtenis gehou. Met ander woorde, sy pa het daar die bewustheid gehad wat dat hierdie drome nie sommer drome was nie, dat daar iets meer in steek. En hy het dit in sy kop onthou. Nou, ons was daar in die wildtuin en ons kry 'n oproep daar van my neef dat hulle ook in die wildtuin is en ek is so opgewonde en ons reel en as ek reg onthou maat is noord van Chinguetsi of daar ergens, ek mag verkeerd wees, maar ek dink het was daar so by Olifantskamp, toe reel ons mekaar in die kamp ontmoet en toe ry ons na die kamp toe en ons stap na die café toe waar ons gereel het, by die eetplek, daar sal ons mekaar kry, baie jare nie gesien nie. En toe sit ons in gesels, en ek besef my kamera lê in die kar, en ek moet net gou my kamera gaan haal. En ek gaan haal my kamera, want ek wil daarom 'n foto van my neef en sy vroukie daar neem, dan het ek daarom 'n rekord, as ons mekaar weer vir 'n lang ruk nie sien nie. En ons het mekaar nog nie weer gesien nie, dis nou al baie jare. En toe ek so by 'n boom verbyloop en my oog gaan so op in die boom, toe sit daar 'n uiltjie omtrent so hoog, 'n klein skopsuiltjie. Ek wens, ek kan vir jy verduidelik wat hier binne my aangaan. Nou, dis 'n bietjie hoog. En nou wil ek gou na die motorhuis toe by die huis loop of in ons huis in 'n stoel vat en ombring, laat ek bietjie hoor kan wees. Want die uiltjie sit daar. En hy doen niks. Hy roer nie, hy vlieg nie weg nie. Inteendeel, hy sit in slaap. En hy so mooi gekamoufleer. En ek vergeet van my neef, van Rebecca, ek moet net 'n foto hiervan neem. En nou ja, by die café sal daar seker 'n stoel wees. Ek moet gou een leen voor hy hier pad gee. En toe ek so om die hoek loop, toe staan daar een van hierdie swart asblikke met 'n deksel op. Maar ek gryp daardie asblik en ek sleep om daar om die hoekie. Mense sal seker gedink het ek is een van die vullisverwyderaars. En ek trek om tot langs die boom en ek klim boop die asblik. Een of twee mense het my so skuins aangekyk en toe geglimlag, want hulle sien toe wat ek doen. En ek neem hierdie skopsuiltjie af. Kyk op die foto of jy kan sien wat spesiaal is. Sy regter oogie, as ek nog in die foto in my gedagte het, is toe. Hy sit vas aan die slaap. Hy is nie vas aan die slaap nie. Die linker oogie is so effens oop. En daar sit hy. En kyk net, wie hier by hom verbyloop, wie neem nou foto van my? Hy sit daar baie wakker. Dit lyk maar of hy slaap. En kyk hoe mooi is daai kamouflering. Dit was vir my 'n kosbare foto daarie, tot vandag toe. Want om 'n uil in die dag te kry, wat lig en dan nog 'n mooi foto van hom te kry, is iets besonders. So loop Josef met sy eie gedagtes. Sy pa het hom gestuur en hy soek na sy broers. En terwyl hy so loop en wonder waar hulle is, want hy kry hulle nie dadelik nie, bid hy tot die Here en hy sê, Here, laat my toch by my broers uitkom. Daardie skoon gedagtes, geen lelike gedagtes nie. Soos hy groot geword het aan moeders knie in sy vader se huis en met die stories van pa en van oupa in die aand onder die sterrehemel wat die verlede vir hom vertel het, hoe sy oupa getrek het en al hierdie dinge is by hom in sy gedagtes. 'N pragtige 17-jarige jong man. En so bid hy dat die Here sal lei
dat hy hierdie lekker eetgoedjies wat hy op sy rug dra, vir sy broers kan aflever. Hulle moet seker moeg wees hier in die veld. So stap hy. Hy keer hulle verkeerde dade glad nie goed nie. Maar toch is hy baie lief vir hulle. En dis Josef se gedagtes terwyl hy alleen loop. En hy het skaars klaar met God gepraat in sy gedagtes. Toe loop hy 'n man raak en hy vra vir die man, waar is my broers? Genesis 37 vers 15. Daarop kry 'n man hom terwyl hy in die veld rond dwaal en die man vra hom, wat soek jy? En hy antwoord, ek soek my broers, vertel my toch waar hulle die vee oppas. Toe sê die man, hulle het hier vandaan weggetrek, want ek het hulle hoor sê, laat ons na Dothan gaan. En Josef het achter sy broers aangegaan en hulle in Dothan gevind. Toe hy sy rigting so bietjie verander en hy slaan toe voet deur hier, deur die op pad Dothan toe. Vers 18. En hulle het hom van ver af gesien. Nou hier verander die lens 'n bietjie. Dis nou nie meer van Josef se oogpunt af nie. Nou sien ons weer vanaf die broer se kant. Watter gedagtes is by hulle? Waaraan dink hulle? En dit kontrasteer soos dag en nag. Maar voordat hy naby hulle kom, het hulle listig raad gehou teen hom om hom dood te maak. En hulle het vir mekaar gesê, daar kom daardie dromer aan. Die gedagtes was gedagtes van moord. Hulle het genoeg gehad van Josef. En die Bybel noem dit nie sommer net hier nie, dit is eg. Hulle wou hom en sou hom doodgemaak. Die duivel het daardie woorde in hulle gedagtes gefluister. En dan is hulle ontslaaf van sy drome. Dis selfsug, dis die eie ek wat hier bedreig word en hulle tree op om hulle self te beskerm en om hom uit te roei. Nie een van die broers is Rachel se kinders nie. En daarom het hulle, voel hulle het hulle die reg om hom dood te maak. Toch het hulle dieselfde pa. Benjamin is by die huis en Josef het niemand anders as God om mee te gesels nie. Hy het so geleer, hy het so groot geword, en Benjamin is nog klein. Hy is gedurig bewus van God se teenwoordigheid. Dis nou weer die prentjie van Josef se kant af. Dis heel anders met sy broers. Hulle is 10. En hierdie 10 broerse gedagtes word met mekaar gedeel. En so as hulle gedagtes met mekaar deel, negatiewe gedagtes, dan stook hulle mekaar op, totdat die vyand 'n vaste greep op hulle kry, en hulle bose denke tot aksie oorgaan. Genesis 37 tot 20. Kom dan nou, laat ons hom doodmaak, en in een van die putte gooi en sê, 'n wilde dier het hom opgeëet, dan sal ons sien wat van sy drome word. En wanneer iemand met die verkeerde dinge besig is, dan bly dit nie net by een verkeerde dinge nie. Hierdie gedagtes, wat nou feitlik tot dade oorgaan, kry 'n tweede negatiewe ding by. Hulle moet dit nou wegsteek, en hulle moet nou leuns vertel, en hulle moet vir hulle pa sê, 'n wilde dier het hom opgeëet. En dan, hoe gaan hulle dit doen? So die een verkeerde ding lei na die volgende, lei na die volgende, en hulle besef nie, dat hulle eie pad, hulle eie lewens, word klat op klat op klat, en dit maak het vir hulle moeiliker, om vergifnis te kry, om weer dinge reg te stel, want, joh, dit is net lelik hierdie dinge wat hulle doen.
en een van hulle dink net hier naby. Dit is nou Ruben. Hy probeer keer, maar hierdie broers is nou, hulle gaan nou moord pleeg en hy moet keer. Hulle het baie skaapgeslag vervleis daar. En dit is net sekondes. En Josef is dood. In die foto daar het ek gekry van 'n put waar daar nog 'n emmer hang aan 'n tou. Die put is diep. Put is droog, daar is nie meer water in nie. Dit is 'n droë put. Vers 23. En toe Josef by sy broers kom, trek hulle Josef se rok uit. Ek wonder of hulle hom dan gegroet het. Hy het hulle met mooi woorde gegroet. Dan sê ek so bly om julle te kry, kyk wat ek vir julle gebring het, en hy sit sy vrag daar neer, kosbare kos, die lekkernye van sy pa af, en hoe beantwoord hulle hom? Hulle trek sy rok uit, en hulle vat hard aan hom, en hulle ruk en pluk aan hom, en hy kyk in verbasing, en hy sê, my broers, wat gaan nou aan? Die rok met lang mouwe, wat hy aangehaad het, vers 24, En hulle neem hom en gooi hom in die put. Maar die put was leeg. Daar was geen water in nie. Ek wonder wat in Josef se gedagtes aangegaan. Nie weet as hy hier dink aan Christus. Jesus het gekom met groot liefde in sy hart. Met oneindige liefde. Liefde wat net van die hemel af kan kom, om ons as gevalle mensdom op te hef en te red, en ons gryp hom, ons trek sy klere uit, ons sit 'n doringkroon op sy kop, ons gesel hom, ons behandel hom soos 'n rower en 'n moordenaar. Ek stel my voor dat hulle elkeen daar op hulle veldstoelkies sit in 'n kring. Dis stil. Jy hoor net hoe kou hulle elkeen met sy eie gedagtes skielik. Wat hulle nou gedoen het is lelik en hulle stil. En in stilte sit hulle daar in pesel aan die lekkernye uit hulle vader se tent. Maar van die lekkernye proe nie so lekker nie. Elkeen worstel met sy eie gedagtes. En so eet hulle daar aan kos wat hulle lank laas gesien het. En ek dink aan Ruben se woorde. Moenie bloed vergiet nie. Hy's tog ons broer. Dit krap hier binne aan 'n paar van hierdie maarde manne, dat so jong man soos 'n skaap geslag moet word. Sy bloed sal vir die res van hulle lewens aan hulle hande kleef. Dit pla vir Juda, terwyl hierdie gedagtes deur sy kop gaan. Vers 26. Toe sê Juda aan sy broers, Watter voordeel is dit dat ons broer doodmaak en sy bloed verberg? Kom, laat ons hom aan die Ismaelite verkoop, maar laat ons hand nie teen hom wees nie, want hy is ons broer, ons vlees, en sy broers het na hom geluister. Almal van hulle gedagtes het hulle gepla. Hulle moet dit doen, maar hulle wil op een of ander manier dit toch nie doen nie. Hier bring Ruben 'n oplossing. Kom ons verkoop hom. Vers 28. En toe die Midianitiese koopmans verbykom, het hulle Josef uit die put uit opgetrek en uitgehaal en Josef aan die Ismaelite verkoop vir 20 sikkels silwer. En hulle het Josef na Egipte gebring. Die emosies wat hierby betrokke is, sal ons eendag in die 1000 jaar in die hemel van Josef se eie mond hoor. Ek glo nie ons besef nie. Hy het moontlik vir hulle gesê, Julle het my dan groot laat skrik. Julle het my 'n poets gebak. Ek is jammer dat ek sulke dinge gedroom het, want hy het groot geskrik aan die put. En nou sê hy die put uit.
Maar hier plik hulle aan hom, hulle praat nie met hom nie. En toe kom hy achter, maar hulle verkoop hom. Waar gaan ek nou heen? Waar gaan hier die mense heen? En toe hy besef, hy moet as 'n slaaf in Egipte gaan werk. En 'n slaafse werk, waar jy niks betaal word nie, en net die sweep vir jou rug daar is, of die swaard vir jou keel, as jy nie luister nie. Dit is erger as die dood. En daar die jong seun met die sagte handjies, wat by sy pa se huis beskerm was, nou moontlik aan 'n kameel vasgemaak is, en as hy nie loop nie, word hy gesleep, en hy daai stowwerige pad moet aanpak, tot in Egipte land. En hy daar die horisonne kyk, en hier waar hy by sy pa se tente verbyloop, net hier oor die bult, daar is sy pa, en hy kan nie hard genoeg skree, dat hulle hom hoor. Daai emosies moes hom seker bitterlik geplaat. En die stoftrane het seker teen sy gesig afgeloop. En hoe verder hulle loop, hoe meer maal al die gedagtes deur mekaar, deur sy kop, het God hom vergeet. In die foto daar, sien hy, hoe daar 'n karavaan met kamele loop oor die sandduine en Josef is saam met die Ismaelite. Handelinge in die Nuwe Testament, hoofstuk 7 vers 9, praat ook van Josef. En die aartsvaders was jaloers op Josef en het hom verkoop na Egipte toe, maar God was met hom. Hier is hulle op die punt om iemand anders, 'n godsman, te stenig. Dit is Stefanus. En Stefanus sê hierdie woorde, maar God was met hom. Hy was nie alleen nie. Hy het nie sy 10 broers om hom gehad nie. Hulle het mekaar gehad, maar hy het nie sy vader of Benjamin gehad nie. Hy het net God gehad. En dit is vir my, hier is kosbare lesse vir my hierin. Dan vers 31. Toe neem hulle Josef se rok en hulle slag 'n bok en steek die rok in die bloed. En hulle stuur die lang rok weg en laat dit na hulle vader bring met die woorde: dit het ons gevind, kyk toch goed of dit die rok van u seun is of nie. Hulle het nie die moed dat een van hulle hulle vader moet konfronteer nie. Hulle stuur 'n slaaf. En 'n slaaf wat daar van die skaap afkom, vertel hulle 10 teen 1 alleen vir hom ook. Hy was nie by nie, hy weet nie Josef het aangekom nie, hy weet nie Josef is in 'n put gegooi en aan die Ismaelite verkoop nie. Hulle sê vir die slaaf, daai klein boet van ons, dis wat ons in die veld optel, gaan gee dit vir pa, en sê hy moet mooi kyk aan wie dit behoort, en daar gaan nie die een van die slawe. En dit is wat gebeur het. Hulle gebruik nou iemand anders nog, om hulle vuil werk te doen. So bou die een sonde op die ander. Nou hier tussenin, tussen hoofstuk 37 en 39, word iets heel anders so ingevoeg hier in Genesis, maar is min of meer in dieselfde tyd en het pas min of meer hierin. En ons het nie tyd om na alles daar te gaan kyk nie, maar jy kan gerus hoofstuk 38 lees. En net 'n paar feite en 'n paar gedagtes daaroor. Juda het van sy broers af weggetrek en hy het alleen gaan bly. En hy het getrou met sy vrou Soa. En Tamar was sy skoondogter. En lees vir ons Genesis 38. Ek kan nie nou onthou watter vers nie, laat ek net gou kyk hier in jou Bybel. Ja, die eerste 2 verse daar, so asseblief. In die tyd het Juda afgetrek van sy broers af weg en uitgedraai na 'n man van Adulam met die naam van Hira.
En Juda het daar die dogter van 'n Kanaanitiese man gesien met die naam van Soa, en hy het met haar getrou en by haar ingegaan. En sy het bevrug geword en 'n seun gebaar, en sy het hom Er genoem. Nog 'n versie? Daarna het sy weer bevrug geword en 'n seun gebaar en hom Onan genoem. Ja. En sy het nog weer 'n seun gebaar en hom Sela genoem. So sy het 3 kinders gehad. Maar die eerste 2, Er en Onan, hulle het gesterf. En toe later aan, toe gebeur daar iets. Lees vir ons aan. En sy het nog weer 'n seun gebaar en hom Sela genoem, en hy was in Kesib toe sy hom gebaar het. En Juda het vir Er, sy eersgeborene, 'n vrou geneem, en haar naam was Tamar. Goed. Nou, hierdie twee, eerste 2 seuns, sy oudste Er, by 'n Kanaanitiese vrou, wanneer jy daar onder die Kanaanite gaan loop het, was dit sekerlik nie die Here se wil nie. Daar het hy vir hom 'n vrou gaan soek, en daar het hy hierdie 2 kinders gehad, en hulle die Here mishaag, en hulle het al 2 gesterwe. En ek wil net hierso kyk, later in die hoofstuk, het kom hier in vers 13, sê dit, en hulle het vir Tamar te kenne gegee en gesê, jou skoonvader gaan op na Timna, om sy klein vee te skeer. Toe trek sy, nou dit is nou Tamar. Hier het vir haar gesê, jou, my seuns is dood, is oorlede, jou man is oorlede, maar wacht tot Sela groot word. En toe Sela groot word, toe sy nie aan haar gegeven as 'n man nie. En toe gebeur daar dinge. Toe trek sy die klere van haar weduweeskap uit en bedek haar met 'n sluier en draai haar toe. En sy gaan sit by die ingang van die dorpie Enaim, op die pad na Timna, want sy het gesien dat Sela groot geword het, maar sy was nie aan hom as vrou gegee nie. En hier kom Juda aangestap. Juda se vrou is dood. Sy skoondogter Tamar, sy man is dood. En hier loop hy, soos hy dink, 'n prostituut raak wat hier langs die pad sit. En hy draai uit na haar. En Juda sê vir haar, vir die prostituut, maar dis sy skoondogter, ek sal jou 'n boklam van my klein vee stuur. En sy vra pand van hom. En die pand is sy kierie en sy seelring en die bandjie wat in sy hand was. En sy vat dit toe. En is toe nie baie lang klaar na nie, paar maande daarna, toe word haar vertel in die omgewing dat Tamar verwagtend is. En toe sê hy, bring haar uit. Sy het gaan rondloop as prostituut en sy moet gestenig word. Dawid het ook vir die profeet gesê, was dit vir Nathan, hy moet viervoudig gestraf word en viervoudig teruggee. En toe sê Nathan, jy is die man wat daai oeilammetjie gesteel het. En net so hier, toe hulle haar uitbring om gestenig te word, toe sê sy vir Juda, kyk mooi, wie se kierie is hierdie, wie se seelring is hierdie, wie se baantjie is hierdie. En toe skrik Juda groot, toe besef hy, hy was skuldig. En toe is hy vrygelaat. En Juda het dit herken en gesê, sy het reg teenoor my, want ek het haar mos nie aan my seun Sela gegee nie, vers 26. En hy het haar verder nie meer beken nie. En toe sy sou baar, was daar 'n tweeling in haar skoot. Nou ons het Jakob en Esau gehad, nou het ons weer 'n tweeling. En terwyl sy baar het een, sy hand uitgesteek en die vroedvrou het dit gegryp en 'n rooi draadjie om sy hand gebind en gesê hy is eerste gebore. Maar toe hy sy hand teruggetrek het, word sy broer gebore.
en die een met die rooi baantjie om sy hand word toe tweede gebore. En dit is toe Peres en Serag tweede met die rooi baantjie om sy hand. En ek het baie gedink, as daar in die ou dae, en selfs in die moderne lewe, 'n tweeling gebore word, jy weet, met die gespook daar met die geboorte, kan jy baie maklik daardie, vir alles wat 'n identiese tweeling is, daai tweekies omruil, dan weet jy nie wie die oudste en wie die tweede oudste is nie. Nie dat dit seker baie saak maak nie. Maar hulle het in daai dae, daar 'n rooi lyntjie gehad, en toe hierdie tweeling kom, toe bind hulle dit om die hand. Hy is eerste gebore, maar hy was nie, net die hand was gebore. En toe word Serag met die rooi toukie tweede gebore, unieke verhaal in die Bybel. Hier is nog 'n treurige verhaal van dinge wat verkeerd loop, maar wat vir my so mooi is. Die Here verlaat nie sy kinders nie. Vir al die verkeerde keuses wat Josef se broers gemaak het, wat Juda gemaak het, en dat hy selfs by sy eie skoondogter 'n tweeling gehad het. Die Here vergeet hulle nie. En Peres word in die nageslag van Dawid aangeteken. Rahab, die prostituut, word in die geslagsregister wat deurloop deur Dawid na Christus toe aangeteken. En dan Uria se word ook aangeteken in die geslagsregister se vrou. En dan Maria wat nie getroud was met Josef nie. Daardie vier vroue wat in daardie geslagslyn loop. Die Here gebruik elke een van hulle en hy is gewillig om sy geslagslyn deur Peres, deur Rahab te laat loop. En in die foto kan jy tweelingkie daar sien. En ek glo nie daar is 'n moederhart op hierdie aarde wie se aandag nie getrek word nie. Nie haar eie nie, maar sommer net 'n foto of tweeling wat hier in 'n karretjie gestoot word op straat. Almal glimlag, almal stel belang. En daai tweelingkie wat jy daar sien is te pragtig. Mens kan nie help om hulle sommer uit jou hart uit lief te hê nie. So 'n wonderwerk dat God twee mensies, twee verskillende mense, so identies dieselfde kan maak. Nou kom ons gaan aan met die verhaal. Genesis 39, die volgende hoofstuk. Lees vir ons vers 1. En Josef is afgebring na Egipte, en Potifar, 'n hofdienaar van Farao, die owerste van die lywag, 'n Egiptiese man, het hom gekoop uit die hand van die Ismaelite wat hom daarheen afgebring het. En die Here was met Josef, sodat hy 'n voorspoedige man was, en hy het in die huis van sy heer die Egiptenaar gebly. En toe sy heer sien dat die Here met hom was, en dat die Here alles wat hy doen in sy hand voorspoedig maak, het Josef guns in sy oë gevind en hom gedien. En hy het hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy besit was, aan hom oorgegee. Onthou jy wat ons in Handelinge gelees het, wat Stefanus gesê het, maar God was by hom. En hier sien Potifar dit raak. En toe dink ek daar, Farao is Farao. En onder hom die hoof van sy leermag, Potifar. En dan, Potifar se huis is Josef baas. So hy het 'n baie hoë rang gehad, al was hy 'n slaaf, hierso in Egipte land. En as mens dink aan die geweldige versoekings, met so hoë pos, so belangrike huis, en hy word oor alles aangestel, en hy is betroubaar, en die Here is met hom, dan was daai versoekings net soveel erger gewees, geweldig. Vers 7. Na hierdie dinge het die vrou van sy heer haar oë na Josef opgeslaan en gesê, kom hou gemeenskap met my.
Maar hy het geweier en aan die vrou van sy heer gesê, Kyk, deur my is dit dat my heer geen kennis neem van wat in die huis is nie, en alles wat syne is, het hy aan my oorgegee. In Afrikaans sal ons sê, ek is die baas in hierdie huis. Wat ek sê is wet. Potifar het alles in my hande gegee. En dan vers 9. Hy is in hierdie huis nie groter as ek nie. En het my niks onthou, kyk na hierdie prachtige woorde, behalwe u. En dan gee die rede, omdat u sy vrou is. Josef het hierdie versoeking as 'n jong man en die vooruitsigte hier in Egipte land. U weet, dit was geweldige versoekings. En om hier Potifar se vrou teë te gaan, kon groot moeilikheid, dit kon sy dood beteken het. En dan sê hy, voeg hy nog by, hoe kan ek hierdie groot kwaad doen en sondig teen, nie Potifar nie, teen God? Josef se prioriteite was reg, sy fundament is gelê en hy het aan God vasgehou. So is hy geleer as kind, so het hy groot geword, so tree hy hier met 'n vaste karakter op. En daar in 'n skildery daar kan hy sien waar Potifar se vrou vir Josef gryp en sy kleed beet kry. En ek het so uitgewerk, Potifar is hier tussen 18 en sy vroeë 20er jare. En hy is 'n pragtig geboude jong man. Vers 20. En die heer van Josef het hom laat vang en hom in die gevangenis gesit op die plek waar die gevangenis van die koning opgesluit was. En hy was daar in die gevangenis. So nou het hy weer verander. Van sy vader se huis, toe in die put, toe saam met die Ismaelite Egipte toe, toe as 'n belangrike man, wat groot sê gehad het, al die sê, in Potifar se huis, en nou sit hy in die tronk. Lees verder. Maar die Heere was met Josef, en hy het goeder... Weet hy mooi woorde, maar die Heere was met Moses. Wie, dit geef vir my soveel moed. En hy het goedertierenheid aan hom bewys en hom guns verleen in die oë van die owerste van die gevangenis. Die owerste van die gevangenis het glad nie na iets omgekyk wat aan hom toevertrou was nie, omdat die Heere met hom was en wat hy doen het die Heere voorspoedig laat wees. Dit maak nie saak waar jy Josef plaas nie, hy bly getrou, die Heere bly by hom. En mense sien dit raak, want hy is eerlik. Dit is vir my baie mooi. Genesis 40 vers 8, gaan ons na die volgende hoofstuk toe. Nou sit hy in die gevangenis. En hulle antwoord hom, ons het 'n droom gehad en daar is niemand wat dit kan uitleen nie. En Josef vra hulle, is uitlegging nie 'n saak van God nie? Let mooi hierop. Hy bring God in elke deel van sy lewe. Hy sê nie, ek kan dit verklaar nie, want ek dien God nie. Hy sê, dis is 'n saak van God, 'n droom. Vertel my tog, en? Ja? Toe vertel die voorman van die skinkers aan Josef sy droom en sê vir hom, in my droom was daar 'n wingerdstok voor my. En aan die wingerdstok was 3 ranke. En skaars het hy gebot of sy bloeisel was uit. Sy trosse het ryp druiwe geword. En die beker van Farao was in my hand. En ek het die druiwe geneem en dit in die beker van Farao uitgedruk. En die beker in die hand van Farao gegee. Nou, ons gaan die tyd neem om ook die bakker se droom te vertel nie, maar so die bakker ook gedroom, dat daar 3 mandjies vol gebak op sy kop was, met lekker broodjies en koekies en dinge in, en die voëls het gekom. Het ek gesê, die voëls het gekom?
Onthou by die saad wat langs die pad geval het en op die pad, wat het dit opgepik? Die voels, nê? En ek dink daaraan. En hy vertel sy droom en toe hy nou hoor dat die skinker gaan weer in sy pos herstel word. Toe sê hy, "Bromme, baie vinnig, ek ook, vertel my ook, wat beteken my droom?" En toe vertel Josef hom, nie vee verhaal nie, maar die waarheid. Hy sê, "Farao, gaan jou oor 3 dae aan 'n paal ophang en jou hoof oor jou verhef." En so het daardie man seker aan die huil en aan die skree gegaan en gesê, dit kan nie wees nie. En oor 3 dae het hierdie dinge plaasgevind, die skinker is herstel en daardie man is opgehang en hy is omdat hy verkeerd gedoen het, moontlik, ek weet nie, het Farao om die lewe gebring. Nou toe tref het vir my, hoeveel drome het Josef gehad? 2 drome. Ja, hy het 2 keer gedroom. Die eerste keer toe droom hy van die gerwe wat om hom buig. Né? En het dit toe waar geword? Nog nie op hierdie stad. Nee, later. Ja. En wie het voor hom gebuig? Sy broers, al 11 van hulle, het kom buig voor hom. Nou kom droom Josef 'n 2de droom. Toe het die son en die maan allemaal voor hom gebuig. En later in sy leven, toe kom Jakob, moes uit die land Kanaän, met hulle hele familie, allemaal saam was 70 siele, ne? En hulle het allemaal voor om gebuig. So het hy 2 drome gehad. Nou beland hy in die tronk. Nou ek sê nie daar is 'n ooreenkoms nie, maar is interessant, dat hier 2 mense weer droom. En hier is ook weer 2 drome wat ons kan uitle. En toe 'n bietjie later, wie droom nou? Farao. En wat droom hy van die rivier? Daar kom 7 vet koeie en 7 maar koeie. En toe droom hy weer, na hy nie slaap geraak het. En toe weer van die are. So, hier is 3 stelle van 2 drome. Dis net vir interessant. En ek wil graag iets hier in die tabel net vergelyk, as hy die tabel vir die opsit vir die kykers. Die eerste kolom is die dienaars in die tronk se drome. En ek wil dit net vergelyk later met Farao se drome. Die skinker kry 'n positiewe ontslag, né? Hy gaan binne 3 dae herstel word. En dan in die tweede kolom, in Farao se eerste droom daar, droom hy van die 7 vet gesonde koeie en die goeie oeste. Dit is nou die goeie oeste is nou wel in sy tweede droom. En dis ook 'n positiewe uitslag. Die tweede punt, die tydperk was 3 ranke en dit beteken 3 dae en die tydperk in Farao se drome was 7 jaar van voorspoed en toe weer 7 jaar van hongersnood. En die bakker, hy kry 'n negatiewe uitslag. Farao kry eers die positiewe van die 7 goeie jare en dan volg die 7 maar jare, dan die negatiewe nuus. En die tydperk van 3 maandjies oor 3 dae van die bakker, dit in die tydperk van Farao se drome, die 7 maar koeie en die 7 maar are. En Josef se 2 drome. Die eerste droom het die afguns van hulle broers op sy hals gehaal en die tweede droom, dit bring nog slegter nuus vir hom. Hy droom ook 2 keer. En dan vraag ek myself af, wonder watter doel het God met hierdie drome gehad, of hy Josef voorberei het vir hierdie dinge. En daar in die volgende fotootjie sien hy 'n bakkie of 'n mandjie met 'n paar broodjies in daar, en die bakker was so opgewonde dat Josef ook sy droom moet verklaar,
want dit was nie vir hom goeie nuus nie. En toe ek gaan sit en dink, as hy net saam met my dink, Josef was eers in sy pa se huis groot geword, waar die fondament gelees, 'n Christelike fondament, waar sy karakter vasgelees in die dinge van die Here, wel beskermd van die dinge om hom, en daar, dit is sy milieu, en saam met dalk eers van sy jonger boeties, en later aan, het hy gaan skape oppas. Tweedens verskuif dit heeltemal van 'n jong kind na 'n jong man toe, terwyl hy groot word, na Potifar se huis toe, waar hy as 'n slaaf moet werk en toe aangestel word met groot verantwoordelikheid in sy huis. En is dit nie pragtig om te sien hoe hy verantwoordelik optree nie? En dan derdens moet hy nou in 'n gevangenis gaan werk, maar daar styg hy ook uit. En in sy kinderjare, terwyl Josef daar by die huis gesit het met die liefde van sy pa, sien ek hoe hulle die aand daar in die tent op hulle bed lê en sy pa vir hom nagstories vertel, daar onder die Siriëse hemel, die sterre hemel daarbo, wat helder skyn daar buite. En hier by die flap van die tent uit kyk hulle na die sterre. En hy word vertel, Jakob vertel hom, van daardie nag, toe dit ook donker was, waar sy kopkussing 'n klip was, en hy die leer van God gesien het. En dit is nie 'n story wat Jakob vertel nie, dit is sy eie ondervinding, en hierdie ondervinding leef binne in Josef se hart. En sy pa sê vir hom, ek het nie besef dat dit die Here was self nie, die engele wat op en af kom, wat in hierdie plek was nie. En so word daar gedagtes in hom geplaas. En dan vertel sy pa hom weer môre aand, of 'n ander aand, oor hoe hy gewerk het vir Laban. Jaar na jaar na jaar na jaar, nou Laban hom bedrieg het, en Josef in sy hart besluit het, ek sal niemand bedrieg nie, ek sal eerlik bly, en dan vertel sy pa, hoe hy hulle deur die drif geneem het, sy twee groepe vrouens, met die kinders, met die vee, en waar hy alleen teruggegaan het om met God te pleit, en toe 'n man hom aanval, en hy het gedink as 'n aanvaller, en hy sê, dit was niks anders as 'n engel van God nie. En Josef lê daar nie donker, maar sy oë so groot so spiering, sy hoor hierdie waarhede. Hy luister hoe Jakob alles oorgee aan God, en aan hom vashou en sê, ek sal hy nie laat gaan voor hy my seun nie. En hy weet sy pa loop mank, en sy pa verduidelik vir hom hoekom. En hier word sy karakter vasgelê, en Jakob die bedrieër se naam word verander na prins van God toe. En Josef besluit, hy gaan ook so vas staan. En in die verhale daar in die tent onder die sterre hemel, aand na aand, wanneer pa klaar aand godsdienst gehou het, en hulle so gesels het, het hy in die dag, as jong man, daar tussen die skape, aan hierdie dinge gedink, en dit 'n deel van sy lewe geword. So is die karakter van sy oupa na sy pa, sy grootoupa, oupa grootjie, Abraham, oorgedra na Isak, oorgedra na Jakob, oorgedra na Josef toe, en het hy besef, hy het 'n heilige plig om die Here te dien. En toe die krisis kom in sy lewe, toe daai kameel hom sleep, daai die vlaktes uit, van waar hulle sy broers skape oppas, en na Egipte toe gaan, toe het daai stoftrane afgevee en besluit, ek sal God dien tot die laaste.
en toe Potifar se vrou hom gryp, het hy nie kans gehad om te dink nie. Hy het geweet wat hy doen. En in ons gebedsfoto kan hy sien dat het aand word, dat die kamele daar stap na Egipte toe, en ek sien myself aan die kameel vasgemaak. Wat lê vir u en vir my voor? Gaan ons vashou aan die waardes van ons vaders, aan die waardes wat God se woord vir ons leer. Kom ons bid saam. Dierbare Vader, ons bid om genade van omhoog, want ons kan nie vasstaan sonder u nie. Sonder onse God kan ons niks doen nie. Geef vir ons daai vasberaadheid, daai moed, daai durf, daai beginselvastheid, wat Josef in sy lewe openbaar het. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.